Als ik kijk naar graad 11, dat is een nationale senior-certificaat van 2015, ik ga vraag 8 doen. Hulle geef ons formules daar, hulle vraag bij vraag 8.1, bepaal die buitenoppervlak van die kannekie met die deksel. Die kannekie sou oopsluit, sou die buitenoppervlak gewees het, 2 pi r, vermenigvuldig met h, en die onderkant sou natuurlijk pi r kwadraat gewees het, en die deksel is 'n halwe sirkel, so dis 2 pi r kwadraat. En nou vervang jy nou maar net vir r met 2,9 en jy vervang vir h met 16 en bereken dit en jy gaan 'n antwoord kry van 370,80 vierkante sentimeter. Hier is maar net vervang in formule so. Vraag 8.2, as die deksel 80% met vloeistof gevul is, bereken die volume van die vloeistof in die deksel. Nou, in die eerste plek is dit natuurlijk net die helfte van die deksel, en dan moet ons dit nou nog maal met 80%, en ons moet dit maal met 4 op 3 pi r tot die derde mag. En dit sal vir jou 'n antwoord gee van 40,86. En dis natuurlik 'n dikke sentimeter.